Ek het gedink omdat hierdie so casual program is en omdat ons hier om 'n kampvuur sit, dat ek hier by hierdie program hom maar uit my boekie uit kan sing, want ek het hom gisteraand geskryf en hy's lank. Ek weet nie hoe ek sy woorde gaan onthou nie. Is dit oukei met julle as ek hom uit die boekie uit doen? Ons sal jou vergewe. Alright. Bakkies, wat gebeur het is, ons het vir Piet van Zyl gebel, die ou wat die ref getackle het en georganiseer dat hy ietsie reël met Bryce Lawrence. Dis wat gebeur het. Wow. Laat die mense. Hallo, Piet van Zyl wat praat. Hallo Pieter, dit is Snorre, ek is die coach van die Bokke. Ek het eintlik geresign, maar toe raak ek weer betrokke by die investigation van 'n tweede 9/11, die ref teen die World Cup wenners 2007. Namens al die Bokke en die tugkomitee, ons respekteer jou sterk gevoelens teen 'n swak referee. Asseblief luister mooi, want dit gaan oor Bryce Lawrence en die oproep kan getrace word. Ons het net 'n paar sekondes. Die komitee het besluit op 'n hoogs geheime dag. Ons soek iemand wat sy werk vir 'n paar maande kan staan. Iemand wat weet hoe om 'n referee te tackle. Piet, jou land het jou nodig. Jou kodenaam the Jackal. So Snorre na Nieu-Seeland om die ref te inspekteer en hy vra toe vir my om vir Piet te motiveer. Bokke moenie worry oor die ref nie. Bokke moenie worry oor Piet nie. Moenie julle steur aan al die reëls en regulasies. Pieter speel die ref en nie die bal nie. So ek vlieg toe vir Pieter met 'n vegter helikopter van 'n Potch tot in Joburg vir 'n check-up by die dokter. En van daar af na Las Vegas om vir Don King te soek vir 'n body shot, 'n uppercut, 'n left right hook. Om die referees te wys jy bedonder nie 'n bok of jy 'n Aussie of 'n Kiwi is of David Pocock. Oopkant, skeelkant of side is offside. Blaas die bloody fluitjie, jy vat ons vir 'n rak. En toe die Rocky Mountains bo in Noord-Kanada om vir Pieter te gaan train soos Rocky Balboa. Deur die sneeu trek hy 'n slee en druk water uit 'n put. In die aande slaap hy voor in 'n Eskimo hut. En skielik bel Snorre, "Robbie, waar is jy ouma? Roelof Strolie wag vir julle by Kamp Staaldraad." Bokke moenie worry oor die ref nie. Bokke moenie worry oor Piet nie. Moenie julle steur aan al die reëls en regulasies. Red jy die ref en nie die bal nie. Krr, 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 krr. Hallo Snorre, hoe gaan dit daar? Robbie, dit is koud en depressief hier in die Kiepies en ek mis die blerrie Bosveld, die Karoo en al my pen. Maar ek dink ek het gekom agter die kap van die byt en ek hoop jy het jou job gedoen met Pieter van Zyl. Want gisteraand toe hoor ek by 'n Kiepie ballerina, die land is nog nie oor die 95 diarrhea. En toe sê hulle vir Lawrence, hulle gee vir hom 'n plaas as hy die Bokke 'n bietjie gas gee, soos hy gat plaas. Robbie, luister nou mooi, hier kom baie groot spaaks. Bryce Lawrence blaas in Junie die bulle teen die Shark. So Bokke moenie worry oor 2011. Ons is champions van 95 en 2007 en die Bokke bly die klop van die hart van die land. 2015 speel die Bokke weer die land aan die brand. Bokke moenie worry oor die ref nie. Bokke moenie worry oor Piet nie. Moenie julle steur aan al die reëls en regulasies. Pieter speel die ref en nie die bal nie. Bokke moenie worry oor die